Lisbeth, ek is Rolf Kruik van Staan Op. Ek hoor die lewe was bietjie rof. Ja. Hæ? Op ons almal maar. Dis ons almal, nê? Ons almal gaan deur moeilike dinge. Yes. Ja. So wat het in jou lewe gebeur? Vertel vir my kortliks. Ja. Ek het uit die Parel uit probeer kom deur gangsters en wat ook al daar aangegaan het. Ek het besef ek het nie meer my eie ma nie en so. Wat het met jou ma gebeur? Ek is aangeneem. Is jy aangeneem? Ek is aangeneem. En so Het jy probeer jou lewe vind om dit in die wêreld te soek, in drugs en in Nee. sulke goeders? Nee, ek het net probeer, daar is drugs en daar is messtekery en alles. En ek wil nie so lewe nie. Gebruik jy tans enige Yes. drugs? Yep. Want jy hardloop na hierdie goed toe want jy het seer. Hoekom hardloop jy? Hoekom gebruik jy drugs? Ek weet nie, dit was een aand 'n stupid besluit toe ek uitvind die vrou is besig om my werk te vat. Toe begin ek met die drugs, maar voor dit het ek 'n cat gebruik. Maar die cat het ek gelos want ek het nie hooked geraak op cat of crystal of enigiets nie, net die noppie. Noppie. Yes. Okay. En nou spuit En noppie ek al. spuit jy in, hè? Nou spuit ek, ek rook nie meer nie, nou spuit ek. Bly Hoekom? van Hoekom is myself. dit hoekom het jy gegaan aan hoekom het jy die drugs begin gebruik? Ek het op en af geloop in die straat waar ek besig is om te werk. En daar was vriende gewees wat my tipe van, die een sê hy het vir my 'n sigaret gegee met noppie in. Maar die ander een, ek glo weer dit is my eie skuld want ek het self saam met hulle gerook. Okay. So dit was 'n stupid besluit geweest op daai tyd. Ek wil by jou hoor, hoekom het jy daai besluit gemaak? Was dit omdat jy desperaat was? Het jy gesoek vir antwoorde, Miskien het ek gesoek vir vriendskap. vir vriendskap? Vir vriendskap. Ja, jy was alleen. Yes. Okay. Ek was van die begin af aan. Alleen. Lisbeth, dink jy ken jy Jesus? Nie so goed soos wat pastor sal ken. Okay. Ek het 'n verhouding met hom en ek glo hy kan jou alleenheid wegvat, hy kan jou genees. Sal jy dit wil hê? Kan ek jou hand in sy hand gaan sit? Ja. Ja. Ek glo hy kan jou lewe verander, Ek sal graag nader aan die Here wil wil wees. beweeg. Hy is 'n God wat jou nooit alleen nie. Baie kere gaan ons deur dinge in die lewe en dit is omdat ons so alleen is. Dis omdat ons so alleen is. En hy is liefde. Ons soek ons hele lewe vir liefde, maar hy is liefde. Ja. En ek wil jou hand in hom sit en ek glo hy kan jou hele lewe verander en hy kan jou genees van al hierdie pyn. Yes. Glo jy dit? Ek glo dit. Ons wil hierdie pad saam met jou stap. Die mense by die rehab is gekwalifiseerd. Hulle weet wat om te doen. Ja. Okay. Dit is So ons gaan saam met geestelik wil ons vir jou bid. Ons wil vertrou dat die Here jou hele lewe gaan kom omdraai en dat hy het 'n groot droom vir jou. Hy het 'n groot droom vir jou. Jy's nie vergeet nie. Vader, ek wil bid nou vir Lisbeth, daai vrees wat die vyand oor haar sit, dat dit sal gaan in Jesus se naam. Ons bid dat U haar styf teen U sal vashou. Ons bid vir volle genesing. Lei haar, Vader. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen. Amen. Amen.